Goeiedag. Dankie dat ek met u kan gesels. Meer as gesels, dankie dat ek die blye boodskap van die koning van alle konings, ons Here Jesus Christus, aan u kan en mag bedien op hierdie unieke manier. Dankie dat daar by almal van ons die grootste begeerte is om saam met gemeentes in erediens bijeen te kom, maar ons weet verseker dat het nie vir almal van ons moontlik is nie. Vir u in die aftreeoord, seën en vreugde, in die versorgingseenheid, die krag van die Here toegebid, alleen by die huis omdat u nie vervoer het nie, dit sal ook weer verander, weet ons, en dan, baie besonder, die lidmate verbind aan die Montana Poort gemeente, wat oor see leef en werk, een andere omgeving, andere omstandighede, maar gebind dier hierdie stuk technologie aan die gemeente. Een mooi week, en mag die Heere u dier sy genade van sy liefde oortuig. Die voorbereiding gevra vir die algemene synode van die gereformeerde kerk in Suid-Afrika, wat van môre af in sitting is, te Potchefstroom, bid vir die verkiesing van die moederamen en vir genade krag om die agenda met alles daarin vervat tot eer van die Here te kan deurwerk. Vir al die afgevaardigdes wat vandag al begin ry en die meeste môre, dat die Here ons van ongeluk en van seerkry op die pad sal bewaar. Ons dink aan Francie van Rooyen en Priscilla Venter van die gemeente, wat in die week mediese toetse ondergaan, en baie spesifiek ook ons groetewense aan Johan Bingel, wat 'n operasie nog 'n keer ondergaan het, en wat blymoedig, dankbaar, vertrouwend in een van die hospitale van ons stad aansterk en wie weet dalk in die nuwe week ontslaan kan word. Ook ons voorbereiding vir Gerard Boshoff, wat vanmiddag terug vertrek Lesotho toe in die Bergkoninkryk, waar hulle besig is in maatskappy om uitmeetwerk te doen met die oog op konstruksie, kom veilig aan, en ons dank die Here vir jou. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, stuur uit die hemelse geweste die lig en die waarheid, raak ons aan deur u teenwoordigheid, in aanbidding, danksegging, lofprysing, die woorde van ons mond en die oordenking van ons hart. U te loof, Here, vir geleenthede soos hierdie, om plaaslik en oor die ganse aarde deur hierdie stuk tegnologie aan mekaar verbind te mag wees. Dink aan die kerk op aarde. Dink, Here, in die genade en alwysheid aan lidmate wat doodgewoon net wegraak, wat die sondagtyd inklee vir eie belang, die erediens verbygaan, om watter rede ook al. Die onverskilligheid, die eiwilligheid, die hardkoppigheid, maar toch dank vir hulle, wat nie kan wag om in te skakel nie. Verheerlik uself in en deur ons doen en late, vir die weekse dag, krag, uithou vermoë, deursettingsvermoë, vir die lewe, wees ons Here naby en laat ons getuienis duidelik spreek, ons getuienis
dat ons aan u behoort. So bid ons saam en pleit om u seën as ons u woord mag hoor, as hoogste dankbewys. In Jesus naam, amen. Psalm 9, die klote omdigting as belydeniswoord, ek wil o Heer, van blydskap juig en met my hele hart getuig, vertel van al u reddingsdade, u loof en sing van u genade. En dan die wetswoorde vandag, Efesiërs se verse hoofstuk 5 van vers 15, Exodus 20 gedagte, die Paulus man wat sê, wees baie versigtig hoe julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandige mense. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons leef in 'n goddelose tyd, moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil hê dat julle moet doen. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Ek nooi jou om saam met my te blaai na 1 Samuel 17, die Ou Testament kant. Dawid verslaan die Filistyn. Dawid en Goliat, die stuk Gods openbaring. U ken dit. Lees dit na. 1 Samuel 17. Ek wil graag in hierdie dag vers 37 en 47 aan u voorlees. Want u en ek ken die geskiedenis. Vers 37. Verder het Dawid gesê, die Heere wat my red of my gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. En dan vers 47, kom ons luister saam, dan sal hierdie hele skare besef dat die Heere nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Heere behoort en dat hy julle in ons mag gee. En dan toe die Filistyn regmaak en naderkom om Dawid te ontmoet, het Dawid die Filistyn vinnig op die vegterrein tegemoet gehardloop. Toe steek Dawid sy hand in die sak, vat 'n klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in sy voorkop ingedring en hy het vooroor geval op die grond. Met die slingervel en die klip was Dawid sterker as die Filistyn en het hy hom verslaan en doodgemaak. Dawid het nie eens 'n swaard by hom gehad nie. Dawid en Goliat. As tekstema, die almagtige grote God en die magtige maar nietige kleine Goliat. Liewe kind van die Here, ek het gewonder in die week wat verby is, hoe hanteer klein mensies soos een ek groot uitdagings? En wat is daar nie baie van hulle nie? U weet dit. Of na aanleiding van 1 Samuel 17 gevra, hoe? Wat maak u en ek, wat nie reuse is nie, met die reuse uitdagings reg voor ons in die pad, in die lewe? En 1 Samuel 17 leer, Goliat is voorwaar 'n vreesaanjaande reus. Goliat is 'n faktor. Goliat staan die pad toe. Goliat wink vir die kleine Dawid en sê, kom, laat ek met jou klaarspeel.
soms met een hand op jou trap. Goliath is een reus. In 1 Samuel 17 leer dat man teenoor man klop een ek nie vir Goliath nie. Hy is te sterk. Jou krag teen Goliath se krag is een te veel vir menskinders. Mag ek dan so vra en sê, die Goliath faktor in u lewe, wat is dit? Die uitdagings, die groot klippe in die pad, die pendorings wat diep insteek, die dik sand, die omstandigheid, verstaan nie wat ek bedoel, die Goliath faktor. Wat is dit? Kom ons kyk. En dan vraag ek, wat moet u en ek wat klein is van Goliath onthou, wat groot is? Namelijk dit, die Goliath faktor is menslik gesproke die wenfaktor. Ooglopend gesien, David gaan dit nie maak nie. En 1 Samuel 17 lees dat Goliath is die selfversekerde man, sy lengte, sy gewig, sy gevegsrekord, sy wapentuig, sy selfversekerdheid. Hy is een reus. Hy vernietig alles en allemaal rondom om, hy trap op alles. Een mens kyk op na een reus. En nou, hier teenoor die reuse Goliath, te vra, wie sien kans vir Goliath? Want Goliath wil veg. Iemand moet Goliath in die pad uit kry. Kyk wie sien kans, David. Wie was David? Kom ons volstaan met, hy was een gewone mens. Een mens kry die indruk dat toe David vir Goliath aanvat, hy nie juis aansien gehad het nie. Sy broers, die soldate, terwyl die oudste broers vir die koning veg, het David beurtelings lier gespeel en skape opgepas. Hy was ver weg van die gevegslinie. Sy broers was baie beslis nie vreeslik beïndruk met sy vermoëns, sy gevegsvermoëns nie. David lyk na 'n braa gemiddelde mens met die reuse Goliath reg voor hom in die pad. En dit is nou juis vanuit hierdie skynbare beoordelings dat die evangelie in 1 Samuel 7 verrassend ontvou. David met sy slingervel en klippiekoels. En hy praat met die Filistyn, vers 47, dan sal hier die hele skare besef, dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie. Maar dat die oorlog aan die Here behoort, en dat hy jou reus in my mag sal gee. Want sien, dit wil die Here klein mensies met groot uitdagings, met reuse goed, wat een mens se lewe vul, waarmee jy nie weet wat om te doen nie. Die Here wil ons leer, hoe jy klein, groot
uitdagings in die lewe kan hanteer. Hoe een mens Goliat kan oorwin. Die Heere sê, moenie jou kansen om die groot uitdagings aan te pakken en sinvol uit die weg te ruim, moenie jou kansen in die lewe beoordeel, net in die lig van die voor die hand liggende feite nie. Moenie net teen die rots voor in die pad vastkyk nie. Want kyk, 1 Samuel 17, teenoor die sterk Goliat en langs die gewone kleine David, neem daar nog iemand stelling in. Die almachtige God. Het gaan dus nie in die eerste plek oor David en Goliat nie, maar oor God en Goliat. En in die Heere God se oë is Goliat piep klein. En my snak na jou asem, David is klein, Goliat is reus, hy is groot, maar het is duidelijk, Davidse manier van dink, en dis belangrijk, geliefde, Davidse manier van dink is helemaal anders als die van sy tijdgenote, helemaal anders als die van sy broers, en die vechtgeneraals. David maak sy somme anders, om die uitdagings voor in die pad, uit die pad uit te kry. Kijk zelfs naar Saul. Saul meen dat David niet oor genoeg militaire ervaring beskik om te vecht nie. Davidse verweer is dat hij wel oor genoeg moed en durf beskik. Ervaring? Wacht eers. Genoeg moed en durf. Davidse deurslaggevende argument is in vers 37 te lees, hoor mooi, die Heere sal my red uit die mag van hierdie reus. Die Heere sal die rotse uit die pad uitrol. Die Heere sal die dorings uit my siel uithaal. Is die Heere teenoor die Filistyn. Sien nie? Ook terwille van u lewe en dit wat u lewe voor in die pad blokkeer. Klaarblyklik lyk Goliat die sterkste, die grootste. En sonder twyfel is hy ook die sterkste, menslik gesproke. Maar David beskik oor niks meer krag of gevechtsvaardighede as enigeen van ons nie, maar David beskik oor Gods vertroue. Hoe gemaak met die reus? Die wenresep is, soos David, pak vir Goliat in die naam van die Heere. Pak hom in die naam van God. Wie is vir u die grootste, God of Goliat? Wie? Kom, ek sê so, voor die antwoord, jy weet mos, jy en ek hoef maar net by die Seun van God se kruis te gaan staan om te weet wie is die grootste. En wie verseker die oorwinning? Waarmee worstel jy in die lewe? Groot, goed, dinge, die oplossing is nie eenvoudig nie. Voor in die pad, morgen. Waarmee worstel jy? Jy weet,
En om Jezus Christus om wil sê ek, gooi die klippie in die slingervel. Gooi hom. Wat ek bedoel is, loop die uitdagings tegemoet met geloofsvertrouwe. En onthou 1 Samuel 17, Goliath het vooroor geval. Sal jy dit onthou? Goliath het nie oorwin nie. God het. En hy is die Vader. Want dit is Goliath se krag die God se krag. En het jy ooit gedink Goliath sou kon wen? Nooit nie. En daarom dit wat die pad versper sal nie oor u die oorhand kry nie. Amen. Ek groet u tot de volgende keer en sê, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en met u bly. Amen.